Goeiedag, Yeshua leer ons bid, Vader gee ons daaglikse brood en dit is my gebed dat Papa God vandag vir ons elkeen uit sy troonkamer lewende vars manna sal gee. So ons is besig om te kyk na die wapenrusting wat Abba Vader vir ons gegee het en die 6de wapenrusting is die swaard. In Efesiërs 6 vers 17 sê Paulus en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees, dit is die woord van God. Swaard in Grieks is die woord magaira en hierdie swaard was ongeveer 50 cm lank en was geweldig skerp aan die voorpunt van beide kante van die lem. Die punt van die swaard was opwaarts gebuig en daarom dodelik gevaarlik. Hierdie swaard van verskeie ander swaarde, hierdie swaard van baie ander swaarde wat kon gebruik was die mees effektiefste gewees in gevegsituasies. Die swaard van die Gees verteenwoordig die woord van Abba Vader. Ja, Hebreërs 4 vers 12 sê, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Net soos hierdie magaira swaard 'n wapen vir noue gevegte was, is Abba Vader se woord skerp en daarom my en jou wat in Yeshua Army is, hy is daarom my en jou wat in Yeshua Army is te verdedig. Hierdie metafoor van die swaard beklemtoon nie net die krag van die woord nie, maar veral die akkuraatheid en hierdie doeltreffendheid daarvan in geestelike oorlogvoering. Nou die swaard van die Gees is die woord van Abba Vader en woord in Grieks wat hier gebruik word is nie die woordjie lutos nie, dit is rema. Rema word hier gebruik. Die woordjie rema verskil effens van 'n ander Griekse woord, logos. Logos beteken 'n uitgesproke lewende stem wat 'n konsepsie gee. Maar 'n rema woord verwys na 'n spesifieke uiting of 'n gesproke woord. Dikwels 'n woord wat spesifiek, persoonlik of so van toepassing is in 'n spesifieke situasie. Met ander woorde, die Griekse prentjie van 'n rema woord is Abba Vader wat direk met my en jou op 'n spesifieke oomblik praat en vir ons die regte woord gee vir die oomblik. Dis 'n lewende woord wat relevant en kragtig is in 'n spesifieke situasie. Met ander woorde, in die konteks van die wapenrusting van Abba Vader is rema, wat die swaard van die Gees is, nie net die algemene woord van Abba Vader nie, maar is 'n spesifieke lewegewende en tydige woord van Abba Vader, wat 'n volger van Yeshua in oomblikke van geestelike oorlog lei, wat my en jou beskerm en bemagtig. Dis 'n woord uit Abba Vader se troonkamer wat lewend en so aktief is, wat diep in die hart en verstand deurdring en krag of rigting vir my en jou bring, wanneer dit so nodig is. Dis 'n woord wat nie ontken of betwis kan word nie, of 'n woord wat ontwyfelbaar is nie. Nee, dit is verseker en dit is so spesifiek. Dis 'n woord, gees geïnspireerd, wat Abba Vader direk tot ons spreek en dit spreek ons persoonlike en ons spesifieke situasie aan op die oomblik, wat geloof vrystel om dit in vervulling te bring. Die totale gewig en betekenis hiervan word van krag gemaak in die opdrag om die swaard van die Gees op te neem, wat die woord van Abba Vader is. Met ander woorde, Abba Vader se woord op te neem, Abba Vader se woord te shema, shamar en asa. Ja, shema is die Hebreë woordjie wat beteken heer, listen en obey. Shamar is die Hebreë woordjie wat beteken jy vat daai woord van Abba Vader en jy koester dit hier op jou hart. Jy bære dit hierso. En asa is soos wat 'n pottebakker klei vat en hy vorm dit en daar's 'n aksie. Jy gaan oor in aksie. So ek hoor, luister en ek bære dit sy woord in my hart, maar ek gaan ook oor in aksie. Maar dalk vra jy, maar hoe neem ek hierdie swaard op? Want Efesiërs 6 vers 17 sê, neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees. Nou neem aan in Grieks beteken ook om te ontvang.
Met ander woorde, wees in 'n posisie, sit jouself in 'n posisie van soveel geloof dat jy verwag jy gaan ontvang. Verwag dat Abba Vader met jou sal praat en vir jou leiding gaan gee. Hierdie vertrou in Abba Vader kom net deur tyd in sy teenwoordigheid, waar jy na sy woord met 'n oop hart en met 'n gewilligheid sal luister. Shema. Dit bære in jou hart, Shamar en Asa sal doen. As jy Abba Vader vra vir leiding, hom ken in alles en vir hom wag, dis hier waar jy so ingestel is op Abba Vader se verbale en nie-verbale stem, om sy stem dadelik te Shema, Shamar en Asa. Jy sien, Abba Vader se Rema woord kan deur 'n profetiese woord kom, of kan 'n woord wees wat persoonlik ontvang word tydens woordstudie. Wanneer jy woordstudie doen, daarom is dit belangrik om deel te wees van 'n liggaam waar daar woordstudie gedoen word, Bybelstudie. Dit kan ook gegee word tydens Abba Vader se Rema woord, kan tydens gebed. Maar Vader se Rema woord sal ten alle tye in lyn wees met die Logos woord van Abba Vader. So dit sal altyd in lyn wees met sy woord. 'n Rema woord van Abba Vader is so kragtig. Dis soos wat Abba Vader in Genesis 1 gesê het, laat daar lig wees. En daar was lig. Dis hier waar daar ook geen twyfel is dat dit Abba Vader se woord is nie, want dis so duidelik, dis onmiskenbaar, dis helder, dis onbetwisbaar en nooit ontken kan word nie. Hierdie Rema woord is lewend en daarom regeer jy, daarom wil jy dadelik reageer daarop, want dis Abba Vader se wil. Let wel, die swaard van die Gees is nie jy wat die swaard so rond swaai, wat die vyand laat skrik of wegdryf nie, maar die swaard self wat so sny in die geestesriem. Nee, al wat Abba Vader ons vra met die swaard, die woord van hom wat ons opneem, is om daarop te reageer in gehoorsaamheid, om te reageer op sy woord in gehoorsaamheid, want hy gee vir ons 'n woord in daardie oomblik. Gideon het met 300 man, 135.000 man van die vyand verslaan, deur net Abba Vader se Rema woord te gehoorsaam, te Shema, Shamar en Asa. En so het Abba Vader vandag vir jou die swaard van Gees, 'n lewende Rema woord uit sy troonkamer, wat in die geestesriem sal sny, en wat die vyand sal oorwin. Daarom, trek die wapenrusting aan, en neem die swaard op. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die wapenrusting, dankie vir die swaard. Dankie dat U met ons is. Vader, ek bid vir U Rema woord. Maak ons ore oop, dat ons U woord sal luister en daarop sal reageer. Dit sal bære in ons hart en daarop sal reageer. Vader, dankie vir U liefde, dankie vir U goedheid, dankie dat U ons toerus vir die oorlog, en dankie dat ons kan deel wees van die Yeshua Army. Ek bid dit alles in Yeshua Messiah se naam, die seun van Jotewaweh. Amen. Shalom.